Wat rig my in die lewe? Met ander woorde, wat is my fondament wanneer dit kom by keusemaking? Die LP Suid-Afrika verklaar onomwonde in sy grondwet en ook in sy manifest dat ons bely ons geloof in God Drie-enig, soos geopenbaar in sy woord, die Bybel. Dit rig ons, dit lei ons, dit gee vir ons die wysheid wat nodig is om watter situasie ook al die regte besluit te neem. En wanneer 'n persoon homself dan posisioneer ten opsigte van keusemaking vir die pad vorentoe, glo TLU Suid-Afrika onbevange dat dit die fondament moet wees wat 'n mens rig. Toets ons ons organisasies daaraan? Toets ons onsself persoonlik daaraan? As Christenmense is ons rentmeesters van die bodem, mag ons dit op so 'n wyse doen dat ons ons kultuuropdrag uitlewe om te sê ja, ons bely ons geloof in God Drie-enig.